Ja, nee, weet je. Doe ze nog niet draaien. Oké. Maar dat is geen dat nog niet. Nou, gaan een van die kindertjes voor mijn bed. Een van die Cindy's. Maarten, ga jij voor mijn bed? Wil je dan gewoon direct aankeren van Zizo? En we gaan vandaag direct al eerst een nieuw zo'n JV-nummer met zijn klas en zo'n ook vast op dit moment leren. Is jullie stemmen nog raar? Ja hoor! Hallo! Hallo, Lenny. Lenny, dat is zijn naam niet, Lenny. Hallo kindertjes. Nou, jullie van mij haken. Ik heb er laatst weer klaar een kleer. Is dat zo mooi? Nee, is meestal. Maar is het mooi? Ik wil graag mooi wees. Zwaar mooi. Ja, mooi in paspoort. Ja, nee, niet in paspoort. Lijkt ze mij Ja, het is mooi. Ik heb het mooi gemaakt. Hallo Lenny, het is mooi om jou vandaag te zien. Ik is zo blij. Kijk, al die kindertjes daar. Wauw. En wat breng je vandaag hier? Zeg voor mij. Ach, weet oom, ik was nou die dag bij die huis en alles is scheef gelopen. Alles. Wat is scheef gelopen? Oom. Oom, ik was zo stout geweest. Ik heb maar klein met Sissy, ik heb haar geslaan en zij heeft mij geknijpt. Toen zei ma, ik mag niet. Toen ga ik aan en toen besef ik heb een groot probleem. Ik heb goed zonde in mijn hart. Maar dan kom je vandaag nou net naar die raakte plek toe, Lenny. Want ik ga vandaag voor jullie kindertjes een vers leren wat precies op jouw probleem ook een betrekking heeft. Is jij graag voor dit? Ja, wat denk je ook nodig? Alright, zit niet goed, ga stil en dan gaan we ons een beetje naar die versen kijken. En hij staat. Zit hem weg? Nou, die vers. Kan jullie al lezen? Die vers wat ons vandaag gaan leren. Hij staat, waar staan hij Maarten? Han, L, Anne. Kom, dan kan je vriend langs jou. Waar staan hij? Ja. Handelange. Kom maar nou met 13 A. A. Handelingen 3 vers 19a. Is het achterste voor? Ja. Wow, koekarasie. Dat is Lenin's schuld. Check je af van met z'n allen. Weet nog, onthoud je van die begin van die les? Zet kijk jullie handjes bij die mond. Lenny houdt niet van stoutkinders niet. Zo jullie moeten zoetjes. Dat is de kans zijn. Zo, hier staan Handelingen 3 vers 19a. En nou hier zo'n groot Bijbel en nou weet ons niet waar het staat nie. Maar kom ons kijken een beetje. Want die Bijbel is zo'n groot land met 66 dorpen. En als jij een kaart hebt, dan wil je weten waar is die dorp en waar is die dorp. En dan kan ons kijken voor in die Bijbel. Zien jullie hier is zo'n lijst. En daar staan al die dorpen, al die namen van die boeken van die Bijbel. En dan kan ons zien Handelingen. Dus in die Nieuwe Testament, dus die tweede deel van die Bijbel, dat is die Oude Testament en die Nieuwe Testament.
Dus in ons Handelinge is op bladsy 144. En dan bly ons in die boek, bly ons in die Bybel, sien ons die verskillende dorpname, die verskillende boeke. Hier is Joshua, bly ons verder en verder. En dan kom ons tot by Handelinge 3 vers 17 aan. Dan gaan ons dit lees. Wie wil dit van my lees? Staar een ander. Louis the Lion, gaan hy vir ons lees wat hier staan. Die een wat ons moet lees is hoofstuk 3, vers 19a. So, jy lees net tot uitgewis. En terwyl hy lees, kyk goed na die woorde op die bord, of dit dieselfde ook is. Kom dan tot inkeer en bekeer julle, sodat julle sondes uitgewis Kan word. kan word. Is dit dieselfde? Maar sê dit omtrent dieselfde? Dit sê soort van dieselfde, nee. So, hier staan Handelinge 3 vers 19a, daarom bekeer julle en kom tot inkeer, dan sal God julle sondes uitwis. Nou, daar's 'n paar woorde wat ek nie verstaan nie. Is daar woorde wat julle nie verstaan nie? Wat sê jy? Dan. Handelinge, daai net ons klaar verduidelik, dis die dorpnaam, dis die stadnaam, dis die boeknaam. Bekeer, bekeer, uitwis, nog iets, inkeer. So daar's 'n paar dingetjies wat ons moet doen. Nou, bekeer is, ek stap op 'n pad, met verkeerde dinge, met sondes, ek moet omdraai, en ek moet terugstap. Op 'n ander pad, op die regte pad. En dan is daar die woordjie inkeer. En as jy na daai prentjie kyk, dit is eintlik wat kom tot inkeer beteken. Dis oom. Dit beteken, dis amper, ek gaan sit, en ek besef, maar ek het verkeerde dinge gedoen in my lewe. Ek moet verander. En, hier het ons nog 'n woord, sondes. Wat is sonde? Verkeerde dinge is lekker. Verkeerde dinge. Dis lekker. Is dit lekker? Ja. Maar is dit 'n slegte uiteinde, nee. Ja, Sonde is enigiets wat ons dink of sê of doen wat God seermaak. Sal jy dit gou saam met my sê? Kom ons sê saam. Sonde is enigiets wat ons dink, sê of doen wat God seermaak. En dan het ons nog 'n woord hier, uitwis. Nou ek kan op 'n bord skryf en dan kan ek dit uitwis, nee, soos die juffrou by die skool, sy skryf op die bord en sy wis dit weer uit. En net so, die sonde maak vlekke op myself. Dit gee my 'n donker hart. Maar God kan my sonde uitwis, want Jesus het vir my aan die kruis gesterf. En weet julle nou die dag, toe was ek op pad gewees hier van Constantia, ek wou Kaapstad toe gaan, en ek klim in my kar en ek ry en toe kom ek daar in die verkeer en ek was in gedagte gewees en eintlik moes ek links op die N3 gegaan het, maar in plaas van dit gaan ek regs. En ek ry, ek kom nie eens agter nie. En toe land ek by Meisenberg. En koekerasie. Daar moes ek weer omdraai en heel pad terugry. En dis wat hierdie vers ook bietjie vir ons sê. Iemand stap op 'n verkeerde pad. En nou kom hy tot besef, hy kom tot inkeer, dat hy is op die verkeerde pad, en hy moet homself bekeer, hy moet wegdraai van die verkeerde goed, en dit vir God gaan bely, vir God gaan sê, en dan sal God sy sondes uitwis. Verstaan julle dit? Nou, as jy besef, dat jy is op 'n verkeerde pad, en jou hart sal jy weet, want ons almal word met sonde gebore, en op een of ander stadium in jou lewe moet jy besluit om weg te draai van jou sonde af, en na God toe te draai, jou sondes te bely, sodat hy jou sondes uitwis. En as jy dit nog nie gedoen het nie, vandag kan jy dit doen, daar waar jy sit,
kan jy in jou hart met die Here praat, of na die tyd, kan jy na my toe kom, dan kan ons saam bid. En dan sal God jou sondes uitwis, en dan sal dit gebeur wat hier staan. Lyk hy gelukkig? Hy lyk gelukkig. All smiles. En as jy dit al gedoen het, al daai besluit geneem, maar dalk is daar nog dingetjies in jou lewe wat nie so mooi loop nie. Dan vermaan vandag hierdie vers ook vir jou, dink bietjie, is daar dinge wat ek beter moet doen? Goed, verstaan julle dit? Is julle reg om te leer? Ja. Kom ons hoor wat Lenny sê. Lenny, wat dink jy? Is dit goeie nuus? Is dit goeie nuus? Dis baie goeie nuus oor, dit los my probleme op. Kom ons leer dit saam, skus, ek's nie so goed. Kom ons staan gou op. En kom ons sê op 'n keer saam. Terwyl ons staan, ons begin oor Handelinge 3 vers 19a. Daarom bekeer julle en kom tot inkeer, dan sal God julle sondes uitwis. Handelinge 3 vers 19a. Julle slaap nog. Kom ons sê om hard en lekker saam. Handelinge 3 vers 19a. Daarom bekeer julle en kom tot inkeer, dan sal God julle sondes uitwis. Handelinge 3 vers 19a. Kom ons fluister nou, okay? Handelinge 3 vers 19a. Daarom bekeer julle en kom tot inkeer, dan sal God julle sondes uitwis. Handelinge 3 vers 19a. Nou, soos ons gesê het, hierdie vers praat met jou, dit is eintlik 'n preek. En nou wil ek hê dat jy mag so half met jou oog kyk na die bord, en met jou ander oog moet jy kyk na die persoon langs aan jou. En dan moet jy vir hom gaan preek hierdie vers. Kom ons in 'n draai na mekaar toe. Julle kan ook 2 of 3 lees. En dan preek ons vir mekaar. Handelinge 3 vers 17a. Julle mag Julle is baie goeie predikers, maar weet julle, preek is nie net om te skree nie, maar preek is goeie nuus. Preek is goeie nuus. So, kom ons vat weer jou maat, maar dan fluister jy dit in sy oor in, want dit is goeie nuus wat jy vir hom sê. Kom ons begin. Handelinge 3 vers 17a. Julle kan weer sit. Ja. Iemand iets is bij je. Julle moet hulle. Well done, all of you. I think we had an afternoon of real enjoyment, really. Learning Bible verses. I don't think you will ever forget those verses that you've learned here. I'm not sure if you've learned them before, but if they still come up for you, you will know them. You might just have to learn it in a different version. But, thank you. Let's just find out some comments if you think there could be improvement in the presentation of any of these 4 suggestions. I thought afterwards that it's better not to let them stand saying it up for the first time because then the children can't see on the board. Yes, it depends on your situation. But that's a good comment. Remember, they need to all see it. Yeah, we had one board, and they wanted to rub it out, and
It's only if you're going to rap out the words, then you write it up. But remember, it has to be above the level where everybody can see it. Yeah, read house on yeah. But overall, the words were explained. That can be improved, but that comes with practice because you're not used to explaining what the words are. So sometimes the explanation was good and then suddenly a big word was used. Because you're thinking, okay, these are students, I don't have to worry. But the child might have frowned, they might have helped you. Any other comments? Ja. Ik denk de tijd van de inleiding was meer zoals een project als een inleiding. Het is een beetje lang, maar als je te veel weet, ik ben er aandacht. The overall, it was the introduction